maar ek is ook nou honger en dors. Gaan jy vir ons 'n botteltjie wyn kan opmaak en dan kry ek die kos reg? Absoluut, ek doen dit dadelik. Baie dankie. 'n Semillon se geur kom eers na vore wanneer jy dit gesluk het. Die sitrus en vanielegeure komplementeer die geure van die kabeljou.